Dit is die wonderlijke ding van cabaret, is dat een mens die weer door middel van muziek kwesties kan aanspreek. En ek en Neil wil al vir jare somwerk. En ons het agterkom op die ouwe en die meeste van die vrae wat ons as mense vra, gaan maar oor die liefde. En ek dink dit is wat Zaza en die kunstenaar op die ouwe end is, is hierdie kunstenaar en sy soeke vir antwoorde, vir vrae wat hy het. En dan die muse wat ons eintlik dink is iemand wat veronderstel is om soos 'n tipe van 'n orakel te wees, maar sy word, sy kry amper 'n tipe van 'n menslikheid en dan kry ons die gevoel dat die nar en die muse so bietjie op mekaar verlief raak, maar hulle sal nooit regtig by mekaar kan uitkom nie, so daar's 'n teerheid, 'n teerheid daaraan wat mens nie heeltemal kan vasvat nie. Om te lewe het 'n mens liefde nodig, jy het familie nodig, jy het ondersteuning nodig, jy het positieve houding nodig, en ek glo net nog steeds baie magic. Ja,